by Lewende Lesers. Vandag vier ons Internasionale Geletterdheidsdag. Om hierdie spesiale dag te vier, gee ons asseblief 'n warm welkom en handeklap vir mevrou Meyer, die bibliotekares. Baie dankie vir die warm verwelkoming. Ek is opgewonde om my passie met julle almal te deel. Maar eers het ek vir al die kinders 'n opwindende maatjie gebring. Weet julle dalk wat is sy naam? Hy gaan vandag met ons die boekie Karla Krullebol deel. Penny Boekwurm, ek los dit oor in jou potjies. Karla Kriel met haar krullebol hou niks van hare was nie. Ek is moeg gepraat. Ek gaan nie meer baklei nie. Los jou hare net jy wil. Ek gaan nie meer strei nie. Dankie tog. Nou is Karla tog te bly, want sy het haar sin gekry. Maar op 'n dag hoor Karla iemand ingenome fluister. Sy spits haar pareloortjies om fyner te kan luister. Hierdie boekie leer vir ons baie nuwe woorde wat ons kan gebruik om te sê wanneer iets ons pla of wanneer ons gelukkig is. Julle gesien die mooi prentjies in die boekie. Ons kan duidelik sien wat gebeur as ons na die prentjies kyk. Die prentjies in die boekie is baie belangrik, want dit is die eerste stap van hoe ons kinders begin lees. Julle sien hoe kwaad Karla se mamma was toe sy nie haar hare wil was nie, né? En ons maatjies wil ook nie altyd met ons speel as ons onhygiënies is nie. Die boekie leer vir ons hoe belangrik dit is om skoon en netjies te wees en om altyd na ander te luister. Karla het geleer dat as jy nie jou hare was nie, sal die hare na boerlas in jou hare kom bly. Daarom is dit belangrik om te onthou wat sal gebeur as jy ongehoorsaam is. Baie dankie Benny Boekwurm. Hierdie boekie is in al die biblioteke beskikbaar vir ouers en hul kinders se plesier. Baie dankie mevrou Meyer, ek stem volkome saam. Het ek iemand iets hoor sê? Hallo? Is iemand daar? Verskrik besef klein Karla dat die stem van bo afkom. Sy loer benoud in die spieël en toe gewaar sy hom. Vir die demonstrasie van die speletjie sal 6-jarige Mia en haar ma inkom en die speletjie demonstreer. Daar sal prentekaarte gegee word wat die verskillende emosies van Karla Krullebol in die storie uitbeeld. Mia moet onthou waar die emosies voorkom en dit pas by die dele van die boek. Haar ma sal haar help indien sy vashak. Mooi liefie. Mama, ek weet nie waar kom die een nie. Kom ons kyk gou deur die boek, maar sê eers vir my, wat se emosie wys sy daar? Ek dink sy het geskok. Geskok, ja. Nou waar lyk sy geskok? Lyk sy hier geskok? Nee. Lyk sy hier geskok? Nee. Wat van hier? Dis hy! Ja, mooi. Berge skuim lig haar op en stoot haar oor die pad se rand, maar sy kom dit eers agter toe sy op die vloer beland. O, die krullebol van Karla word nou elke week gewas. Sy kam elke dag haar hare en maak dit somtyds vas. Baie dankie aan al ons kykers wat saamgekom het om Internasionale Geletterdheidsdag te vier. Ek hoop dat hierdie boekie jou belangstelling geprikkel het sodat jy dit sal gaan uitneem. Lekker dagie verder.